voel vir my so onnodig. Onnodig versak. Ek gaan op die regte size wees. Ek wil seker vra. Julle wil dan môre ry, hoekom haal julle die carburetor af? Die los albei die moeilikste werk vir ons. Dit is 'n gegewe. Die vraag is nou, hoeveel stel ons? Baie. Oké, nou kom dit so. Kijk hier zo. Hier is het. Oké, keep it. Steek dan vast, want het is te veel gestel. Ik denk hier is te veel gestel. Ik denk al is het.